In Matteus 24 vers 32 tot 35 sê die Here Jesus vir sy volgelinge, nadat hy gepraat het oor alles wat rondom die wederkoms sal gebeur, dat hulle moet leer van die voorbeeld van die vyeboom. Wanneer die vyeboom se takke begin sag word en hy blare kry, weet hulle die somer is naby. As hulle die vernietiging van die tempel, die vervolging van gelowiges en alles wat met hulle as volgelinge van hom gebeur, sien gebeur, presies soos hy gesê het, dan moet hulle weet dat sy woorde vas staan. Die vernietiging van die tempel en die vervolging van die gelowiges sal hulle nog in hulle lewe sien gebeur. En dit was so. Die Here Jesus sê dat die hemel en die aarde sal vergaan, maar sy woorde nooit. Alles wat die Here Jesus gesê het, staan dit vas en sal so gebeur. Dis 'n besondere woord vir almal wat vandag 'n streep deur God se woord wil trek. Jesus se woord staan vas en verander nie. Hy sê vir ons presies hoe alles na die einde sal gebeur, om ons daarmee op te roep om altyd gereed te wees. Sien jy hoe gebeur die tekens van die tyd en dat dit al erger word om vir ons te sê dat die tyd al nader kom? Is jy daarmee besig om God se woord te bevraagteken en verskonings vir sonde te ondersteun? Of is jy gereed dat Jesus Christus enige oomblik op die wolke kan kom?